Goeienaand, baie hartlik welkom by die inskakeling van die boek Openbaring. Ons is vanaand besig met die valse profeet en daarom wil ek ook vra dat die woord saam met ons oopmaak by Openbaring 13. En dan gaan ons saam lees vanaf vers 11 tot en met vers 18. Dis die tweede gedeelte van Openbaring 13. Die eerste gedeelte het ons gesien, het gegaan oor die Antichrist, die openbaring van die Antichrist. En wanneer ons dan ook na die kaart sal kyk, dan sal ons sien dat ons huidiglik onsself dan ook in die middel van die groot verdrukking bevind, waar die openbaring dan ook van die vuurrooi draak, wat die Satan homself is, en dan die openbaring van die Antichrist, en dan die openbaring van die valse profeet nou 'n baie sterk rol dan gaan speel. Omdat ons weet dat die Antichrist gaan in die begin as 'n wêreldleier optree, wat vrede wil bewerk, gaan hy 'n verbond met Israel kom sluit, en gaan hulle dan ook hulle offers dan in werking kan bring, by die derde tempel, maar dan in die middel van die groot verdrukking, dan gaan hierdie dinge tot niet gaan. En dit is dan waar jy werklik waar die ware kleur dan ook van die Antichrist en dan ook van die valse profeet dan gaan raak sien, omdat die valse profeet dan in die begin die offers goedgekeur het, maar nou gebeur dit dat die valse profeet gaan die mense godsdienstig mislei ten opsigte van die aanbidding van die dier en ook dan die Satan homself. En daarom dat ons vanaand dan Openbaring 13 gaan saamlees van vers 11 tot en met vers 18. Nou ek hoop dat u ook in hierdie tyd nog geseënd is en dat dit goed gaan met u, ook in hierdie tyd van isolasie, en dat u gemoedere nog hoog loop ten opsigte van opgewondenheid, omdat ons dan ook in hierdie tyd werklik waar die Here se aangesig kan soek. Ek glo daar's 'n paar van u wat bekommerd is, maar daarom laat ons die kennis van die woord in hierdie tyd moet leer, sodat ons kan weet waarheen is ons op pad, waarheen is God met ons op pad, en dat ons onsself kan voorberei daarin. En daarom wanneer ons hierdie boodskappe bring van openbaring, dan is dit nie om u bang te maak nie, dis nie om u vreesagtig te maak nie, dis juis om u opgewonde te maak, om te weet dat dit deel van die vervulling van God se woord is, waarin ek en u beweeg. Jy weet, 2000 jaar terug het Johannes al gesê, dis die laaste uur. En daarom moet ons elke dag gereed wees, en wanneer ons die boek Openbaring bring, dan is dit nie om te sê dat Christus nou gaan kom en hy gaan môre kom. Ons koppel geen datums nie, want geen mens kan weet wanneer die Here Jesus gaan kom nie. Maar dit gee vir ons die perspektief, die breë oorsig, ten opsigte van waarheen is die wêreld op pad, wat kan ons verwag, hoekom gebeur dinge soos dit gebeur, hoekom beleef ons hierdie dinge, en dat ons werklik waar hierdie dinge sal verstaan. En daarom terwyl ons so sit, kom ons bid dan net saam. Here Jesus, baie dankie vir die groot voorreg wat ons het om vanaand na u woord te kan kom kyk, die wonderlikheid daarvan te kan bestudeer, en dat ons ook Heilige Gees vir u kan vra, dat u die woord lewend in ons harte sal kom maak, omdat die woord ook vir ons leer, die letter maak dood, maar die Gees maak lewend. En daarom het ons u nodig om hierdie woord lewend te maak, dat dit nie net skrif op papier is nie, maar dat dit waarlik waar lewe sal hê in ons harte, in ons lewens, en dat ons daarvolgens opgewonde sal wees, ten opsigte van die pad wat die Here ook met ons as mens kom wandel. En ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou Openbaring 13 vanaf vers 11 lees ons, hy sê, en uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het 2 horings gehad, net soos 'n lam, en het gepraat soos 'n draak. En hy oefen al die mag van die eerste dier uit voor sy oë. En hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees is. Hy doen ook groot tekens, sodat hy selfs vuur uit die hemel laat neerdal op die aarde, voor die oë van die mense. En hy verlei die bewoners van die aarde deur die tekens wat hom gegee is, om voor die oë van die dier te doen, deur aan die bewoners van die aarde te sê, dat hulle 'n beeld moet maak vir die dier wat die swaardwond ontvang en lewendig geword het. Baie belangrik, ons het baie duidelik gesien by die Antichrist, dat hy die dier is in Openbaring 13, waar hy sê die dier wat uit die see uit opkom, en daarom gaan dit wees dat die Antichrist in die middel van die groot verdrukking gaan gedood word. Het ons gesien dat die dodelike wond beteken hy word gedood, en nou lees ons baie duidelik ook, dat hy uit die swaardwond ontvang, maar en nou het hy lewendig geword. Dit beteken ons het gesien dat dit 'n valse opstanding is, en gaan die valse profeet
hierdie ding gebruik om die mense te mislei godsdienstig, sodat die mens dan ook die dier sal aanbid en die beeld sal aanbid. En dan sê hy in vers 15, en dit is hom gegee om 'n gees aan die dier se beeld te gee, en sodat die dier se beeld ook sal praat en maak dat almal gedood word wat die dier se beeld nie aanbid nie. En hy maak dat aan almal, klein en groot, en die rykes en die armes, en die vrymense en die slawe 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Hier kom die wysheid te pas. Wie die verstand het, laat hom die getal van die dier bereken, want dit is die getal van 'n mens en sy getal is 666. So ons sien baie duidelik in die tweede gedeelte van Openbaring 13, het ons hier te doen met die godsdienststelsel, wat dan nou 'n baie sterk impak op die mensdom gaan hê in die groot verdrukkingstydperk. Omdat deur hierdie godsdienststelsel die misleiding in die godsdienst nou baie sterk na vore gaan kom, en een van die misleidings is dat die dier, dat die dier 'n gees aan die beeld gaan gee. En nou sien ons baie duidelik hoe die Satan dan 'n kopieerder is ten opsigte van, waar ons praat van die drie enige God, werk die Satan dan in die drie persone, die Satan homself wat die groot vuurrooi draak is, dan die Antichrist, die dier wat uit die see uit opkom, en dan die dier wat uit die land uit, die aarde uitkom, en dat hierdie dier dan die valse profeet is. Nou weet ons dat die kerk, wat huidiglik op aarde is, in die kerkdispensasie, het die inwoning van die Heilige Gees in hulle. En die wonderlikheid daarvan is dat wanneer ek kind van God is, het ek die Gees van God in my, wat saam met my gees getuig dat ek kind van God is. En nou sien ons hoe die valse profeet 'n valse gees, 'n demoniese gees, aan hierdie beeld gaan gee, en daardeur gaan die beeld dan nou praat. Omdat dit dan die misleiding is, dat die mens dan wil glo dat hierdie godsdienstbeweging die beweging van die Heilige Gees is. En daarom sien ons die ooreenkoms van hoe die Satan kopieringswerk doen ten opsigte van hoe God met ons werk. En die misleiding wat die Satan dan daardeur vir ons bewerk. Maar kom ons kyk bietjie vanaand na die valse profeet. Nou wanneer ons na hierdie kaart kyk, dan sien ons dat die rooi gedeelte op die kaart wys dan die ou Romeinse ryk dan vir ons aan. En was dit dan die tydperk gewees wat die Romeinse ryk dan in beheer was, en hulle het basies dan was hulle die groot koninkryk wat oorheersend was op die aarde, en dit was dan ook in die tyd van die Here Jesus gewees. Het ons baie duidelik gesien dat die Romeinse ryk gaan weer herleef rondom die Antichrist wat daaruit gaan kom, en daarom ook dat wanneer ons na Openbaring 13 vers 11 lees, dan lees ons ten opsigte van ook die Antichrist of die valse profeet wat dan uit die aarde uitkom, ten opsigte van die bedoeling dat hy dan uit 'n spesifieke gedeelte gaan uitkom. En daarom sien ons baie duidelik dat die valse profeet dan baie sterk uit hierdie Romeinse ryk gaan uitkom. En daarom glo ons dan ook baie duidelik dat die Romeinse ryk waaruit die Rooms-Katolieke kerk beweeg, dat die Rooms-Katolieke kerk 'n baie groot rol gaan speel in die verdraaiing van die godsdienststelsel, as ons juist kyk ten opsigte van die paus wat huidiglik bande wil sluit met moslems, die Chrislam geloof wat hulle wil vestig tussen Christene en die Islam geloof, en hulle waar hulle dit wil kombineer, dan sien ons baie duidelik waar alreeds die misleiding plaasvind om godsdienste met mekaar te wil meng, sodat ons mekaar sin sal aanvaar, dat ons by mekaar kan leer, terwyl die Christenskap moet glo, daar is net een weg, en dis die Here Jesus, en dis by hom wat ons moet leer, dis sy woord wat ons moet bestudeer, en ons sien baie duidelik, en vandag in die kerke, sien ons geweldige baie bewegings, waar mense oplewing in die kerke wil veroorsaak, en dan bring hulle oosterse geloofsdinge in die kerk in,
om mense opgewonde te maak oor die atmosfeer wat daar geskep word. En ek wil vanaand net dit vir u sê, daar is net een persoon wat die atmosfeer in die kerk moet skep, en dit is die werking van die Heilige Gees. Dis die Heilige Gees se werk, om daar die atmosfeer van God in die midde van kinders te kom skep. Nie dit wat ek en jy doen nie. Selfs die musiek, selfs die prediking, skep nie die atmosfeer nie. Dis deur dit, wat die Heilige Gees kom en hy skep die atmosfeer van God, in die teenwoordigheid van die kinders. En daarom, wanneer ons kyk na Openbaring 19 vers 20, dan sien ons baie duidelik, dat hier word ook spesifiek na 'n persoon verwys, dat dit werklik waar vir ons die bedoeling is, en die betekenis is, dat ons moet weet, soos wat daar 'n antichrist gaan wees, wat gaan opstaan, so gaan daar 'n valse profeet wees, wat gaan opstaan, wat saam met die antichrist gaan werk, saam met die groot vuurrooi draak, die Satan, ten opsigte van hierdie koninkryk wat die Satan op aarde wil vestig. Ons lees, en die dier is gevange geneem, dis die antichrist, en saam met hom die valse profeet, wat die tekens in sy teenwoordigheid gedoen het. Nou belangrik, en nou moet ons weet dat die valse profeet is dan iemand wat in die tyd van die antichrist ook gaan verskyn. En daarom dat Openbaring 13 die skeiding vir ons gee in 2 gedeeltes, is 1 hoofstuk, maar hy hanteer eers die antichrist gedeelte en dan die valse profeet gedeelte. En dan sê hy hierso, waarmee hy hulle verlei het, wat die merk van die dier ontvang en sy beeld aanbid het. Lewend is die 2 gewerp in die vuurpoel wat met swavel brand. En dan Openbaring 20 vers 10, en dan aan die einde, en die duiwel wat hulle verlei het, is in die poel van vuur en swavel gewerp, waar die dier, die antichrist, en die valse profeet is. En hulle sal dag en nag gepynig word tot in alle ewigheid. So ons sien baie duidelik, dat die 3 persone in die sataniese koninkryk, dat hulle dan saam in die poel van vuur gaan wees. Eerstens gaan dit die antichrist en die valse profeet wees. Nou wanneer gaan hulle dan in die poel van vuur gewerp word? En dit is dan aan die einde van die groot verdrukking, waar hulle dan lewend in die poel van vuur gewerp gaan word. Wanneer ons sien, dan sal ons sien, hier is die poel van vuur, en hulle gaan aan die einde van die groot verdrukking, gaan hulle lewend in die poel van vuur gewerp word, voordat die Satan dan self dan gewerp word. Hoekom? Want hy gaan vir 1000 jaar lang, gaan hy dan mos nou gebind wees. En sien ons baie duidelik, dat die beginsel van die egtheid van die hel, wat 'n realiteit is, en dat dit ook 'n plek is, waar die valse profeet en die antichrist dan ingewerp gaan word. Wat vir my belangrik is, wat ons hier ook moet verstaan, is dat hy sê, dat die valse profeet, wat hulle verlei het, om die merk van die dier te ontvang, en sy beeld te aanbid. Nou dit is ook vir my belangrik, want die 2 loop hand aan hand. Die merk van die dier gaan nie net oor koop en verkoop nie. Dit is 'n godsdiens beginsel, waar die aanvaarding van die merk van die dier, gaan die verkoop van jou siel wees, omdat jy ook dan die beeld gaan aanbid. En daarom is die merk van die dier baie meer as net 'n ekonomiese ding. En so sien ons baie duidelik hoe hierdie dinge by mekaar infilter en hoe hulle in lyn met mekaar kom ten opsigte van 'n een wêreldregering, 'n een geldstelsel, maar dan ook die een godsdienststelsel. En sien ons baie duidelik dat die een wêreldstelsel of die een regeringsstelsel, die antichrist wat gaan bid gaan word, uit dit is die geldstelsel, die ekonomie, wat dan die verkoop van jou siel is, ten opsigte van die aanbidding met die beeld wat gaan bid gaan word, wat dan die een godsdienstbeleid bevorder. En daarom lees ons ook in Matteus 24 vers 24, want hy sê vir ons, want daar sal valse Christusse en valse profete opstaan, meervoud, en dit beteken dis mense wat dan voorgee, maar dit is nog nie hulle na wie Openbaring verwys nie. En hulle sal groot tekens en wonders doen, om as dit moontlik was, ook die uitverkorenes te mislei. Nou Satan is 'n slie persoon, en daarom sal hy altyd probeer om tekens en wonders na vore te bring, ten opsigte van om mense te mislei. En dan dink die mense, maar dis die Christus,
of dis 'n profeet. Terwyl die woord vir ons sê, baie sal valse Christusse en valse profete wees, maar hierdie een, van wie ons lees in Openbaring 13, is 'n valse profeet, wat die antichrist gaan dien. En daarom Openbaring 13 vers 11, waar hy sê, en uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, en hy het 2 horings gehad, net soos 'n lam, en het gepraat soos 'n draak. Nou kom ons kyk bietjie na hierdie karakter van die dier wat uit die aarde uitkom. Nou dit word gesien dat om uit die aarde uit te kom, beteken dat hy moontlik uit die Midde-Ooste gaan uitkom, omdat ons dan ook weet dat die Jode se omgewing wat het afgespeel in die Midde-Ooste af, maar dat het ook dan uit 'n spesifieke groep mense kan uitkom. Daar is wel die gedagte dat die valse profeet dan uit Rome gaan uitkom, omdat het dan deel is van die ou Romeinse ryk, en omdat die Romeinse kerk dan 'n geweldige rol speel in die godsdienstbeleid van die wêreld, en waar die Romeinse kerk baie sterk dan op die einde van die dag verhoudinge tussen godsdienste wil beoefen. Dat word dan geglo dat die paus homself, en dit is nie noodwendig dalk nou hierdie paus nie, maar die een wat die posisie van die paus gaan beklee, en het ons al reeds, of sal ons vorentoe daarby stil staan om te sien, dat die paus al op 'n plek van sy lewe gekom het, waar hy in die naam van Christus eintlik uit die joernaal van die Romeinse kerkboek uitgehaal het, en hy het gesê, in my naam. En dit beteken baie duidelik sien ons dat hy nou wegbeweeg van Christus af, wat hy is eintlik hy moet verteenwoordiger van Christus wees, maar nou beweeg hy weg van daai verteenwoordigerskap af, en hy begin homself op die voorgrond te plaas as die leier. En daarom word dan geglo, dat die een wat die posisie van die paus gaan inhê, dat hy dan die valse profeet dan sal wees, en daarom dat hy uit die aarde sal uitkom. Maar dan sien hy ook dat hierdie dier het 2 horings net soos 'n lam. En dit is 'n dier waarmee die Here Jesus vergelyk word, omdat hy praat van soos 'n lam. Weet ons dat die Here Jesus is die lam wat ons sondes kom dra het. Johannes 1 vers 36 sê hy, en Johannes die Doper, en toe hy Jesus sien wandel, sê hy, daar is die lam van God. En dit beteken dat die Here Jesus het gekom om as 'n lam te sterf, en daarom ook dat ons baie duidelik in die Ou Testament al reeds van die slagting van die lam leer, ten opsigte van wat vorentoe verwys na die Here Jesus wat die lam van die wêreld sal wees, wat ons sondes op hom kom neem. Maar nou sien ons dat hierdie lam het 2 horings, en die 2 horings dui op autoriteit, omdat ons dan al reeds by die dier, by die groot vierrooi draak, wat die 7 koppe en dan die horings het, en ook die dier van Openbaring 13, waar hy praat van die 7 koppe en 10 horings, het ons baie duidelik gesien dat horings stel koninkryk en autoriteit voor. En so gaan hierdie dier dan 2 horings hê wat dan autoriteit voorstel. En dat die 2 mag dui op die vereniging van die Joodse geloof en dan ook al die heidense gelowe wat dan nou gekombineer gaan word. Omdat in die middel van die groot verdrukking gaan die brandoffers en spysoffers ophou, en dit beteken die Jode gaan nie meer offers kan bring nie, en daarom gaan hulle die keuse moet maak om dan te wil aanvaar dat die een wat nou in die tempel sit op die troon van Dawid, dat hy dan nou die Messias gaan wees, en daarom mag dit die 2 horings symboliek wees, ten opsigte van die Joodse geloof, wat dan nou wegbeweeg van offers, en dat hulle die antichrist gaan aanvaar, en dan die vereniging van die heidense gelowe reg oor die wêreld, waar dit ingekoopereer word nou met mekaar. Nou horings dui ook op die forsering van die valse profeet, om die mense te dwing om die dier te aanbid. En weet ons dat wanneer jy met 'n dier te doen het, en wanneer hy horing sy kop het en hy storm op jou af, dan weet jy dat daai horings kan jou baie, baie seer maak. En dit gaan oor die forsering, die geweld wat dan ingebring gaan word, ten opsigte van om die mense te forceer, ten opsigte van aanbiddingsstyl, wat gaan in werking kom, met die antichrist, die dier uit die see uit, en dan ook die beeld wat gaan bid word. Maar dan het hierdie lam gepraat soos 'n draak. En hoekom? Want sy praat openbaar sy motief in die lewe.
Hy kom as 'n lam voor, hy kom as hierdie sagte rol speler voor van godsdienstigheid en nou weet ons dat in baie van verskillende wêreldse godsdienste word dit geleer dat om 'n godsdienstleier te wees, moet jy nederig wees en jy moet sagmoedig wees. Wonderlike Bybelse eienskappe ook. Maar dit word in ander godsdienste ook beoefen. En daardie beginsel van jy moet bereid wees om iemand se voete te was, gaan hierdie persoon dan in daardie beeld homself wil openbaar, maar sy praat gaan soos 'n draak wees. En die praat gaan dan openbaar rondom wat die ware motief van hierdie dier is. In Matteus 7 vers 15 lees ons, maar pas op vir die valse profete, wat in skaapsklere na julle kom, sag, mooi van geaardheid, maar tog wanneer hulle mond oopmaak, is dit leuns en valsheid wat verkondig word, en van binne roofsugtige wolwe is. En dit gaan daaroor om net die mense te mislei, om hulle weg te hou van die waarheid af, weg te hou van die heerlikheid van God af, omdat hulle dan leuns versprei. In Openbaring 13 vers 12 lees ons dan, en hy oefen al die mag van die eerste dier uit, voor sy oë, en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees is. En dit beteken hy gaan autoriteit ontvang van die eerste dier, want hy sê hierso, en hy oefen al die mag van die eerste dier uit, voor sy oë, en hy maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees is. En dit beteken dat hy ontvang autoriteit om van die eerste dier, sodat hy voor kan loop met die godsdienstbeleid van aanbidding. Nou Francis Schaeffer het geskryf, en dis nou Engels, maar luister gou mooi wat skryf hy, want hy skryf ten opsigte van die tyd toe die Christene in Rome was, onder die Romeinse Ryk was, en hoe die Christene in arenas moes hulle teen diere veg en teen barbaarse mense veg, ter aanskouing van die mense wat het aanskou het vir genot en vir plesier. Maar nou sê hy so, dit was nie noodwendig die feit dat jy 'n Christen is wat die probleem was in die Romeinse Ryk nie. Dit was dat wanneer jy 'n ware Christen sou gewees het, dan sou jy as 'n rebel van die Romeinse Ryk beskou geword het, omdat jy dan nie meer die godsdienstbeleid van die Romeinse Ryk sou bevorder het nie, want die Romeinse Ryk was 'n multi-afgoderry bedryf gewees. En solank as wat jy Christus en iets anders aanbid het, dan was hulle oké met jou gewees. Maar dis wanneer jy dan alleenlik Christus aanbid het, dan het jy die hele struktuur van die aanbiddingstyl in die Romeinse Ryk, het jy teengestaan, en was dit dan vir hulle 'n probleem gewees. En daarom sê hy so, they were not killed because they worshipped Jesus. Various religions covered the whole Roman world. Nobody cared who worshipped whom so long as a worshipper did not disrupt the unity of a state, centered in the formal worship of Caesar. En dit is presies wat gaan gebeur in die groot verdrukkingstydperk, wanneer die valse profeet die mense gaan mislei om die beeld te aanbid, en dit gaan wees ten opsigte van 'n eenheid, wat die valse profeet in 'n aanbidding wil bring in die wêreld, sodat die beeld van die dier, die antichrist, geaanbid kan word. En daarom sien ons dat dit wat in Rome plaasgevind het, gaan terugkom ten opsigte van die forsering van die mens wat die beeld moet aanbid. En ons sien in Daniël 3 vers 4 en 5, lees ons ten opsigte van die beeld van Nebukadneser, of in die tyd daarvan, in Daniël 3 vers 4 en 5, en 'n uitroeper het hardop geroep, julle word aangesê o volke, nasies en tale, sodat julle die geluid hoor van horing, fluit en siter, luid rap, doedelsak en van allerlei musiekinstrumente, moet julle neerval en die goue beeld aanbid wat koning Nebukadneser opgerig het. Nou ons weet dat Daniël se 3 vriende het nie gebuig voor hom, en dis hoekom hulle in die vuuroond gegooi was. En daarom gaan ons sien dat hierdie beginsel gaan weer herleef, omdat die mens dan
die beeld moet aanbid, die valse profeet gaan 'n beeld daar stel, en dat hy die mense daardeur gaan mislei. Hy gaan nog 'n gees aan die beeld gee, en gaan die mense dan mislei word deur hierdie beeld te aanbid. Maar dit is die keuse, dis of jy aanbid die beeld, of jy word doodgemaak, soos Daniël se 3 vriende. Dis of hulle buig voor die beeld, of hulle word dan in die vuuroond gegooi. En daarom die godsdienstige leiers is ten volle oorgegee aan demoniese werkinge en demoniese kragte. Want hy sê daar, sodat die dier die beeld ook sal laat praat. En dit gaan maak dat daar gaan 'n demoniese werking wees, wat die mense gaan beleef met hierdie beeld wat gaan praat. In Openbaring 13 vers 16 tot 18, lees saam met my. Hy sê, en hy maak dat aan almal klein en groot, en die rykes en die armes, en die vrymense en die slawe, 'n merk op hulle regterhand en op hulle voorhoofde gegee word, sodat niemand kan koop of verkoop nie, behalwe hy wat die merk of die naam van die dier of die getal van sy naam het. Hier kom die wysheid te pas. Wie die verstand het, laat hom die getal van die dier bereken, want dit is die getal van 'n mens, en sy getal is 666. Waarom 6? Omdat die mens op die 6de dag geskape is. Die 7de dag het God gerus, en dit was die volmaakte rustdag gewees, want God is volmaak, en daarom is die getal 7, stel die volmaaktheid voor. 666 glo ek, hoekom het 3 6e dan is ten opsigte van die Satan, die Antichrist, verskoon tog, die groot vuurrooi draak, dan die Antichrist wat 'n 6 voorstel, en dan die valse profeet wat die 6 voorstel. En daarom sien ons die 3 6, en ek glo dat die 3 6 in lyn kom ten opsigte van die 3 persone wat dan 'n geweldige misleidende rol in die groot verdrukking gaan speel. En daarom sê hy dat dis die getal van 'n mens, sy getal is 666, wat ook die merk van die naam van die dier of die getal van sy naam het. En daarom glo ek dat die 3 6 stel dan die groot vuurrooi draak, die 1 6 stel hom voor, die tweede 6 stel die Antichrist voor, en die derde 6 stel dan ook die valse profeet voor, en die mens wat agter hulle dan aanbeweeg, gaan dan daar die kenteken, daar die merk ontvang, want dit dui op die beginsel van die mens se onvolmaakte toestand, deurdat die mens dan in sy onvolmaaktheid, in plaas dat hy hom bekeer en uitroep na God toe, dan neem hy die valsheid aan. Hoekom? Want ons leef in 'n tyd waar ons wil ekonomies, moet dit goed gaan met ons. En daarom sien ons baie duidelik, as godsdienstige leier het hy 'n invloed op politiese en ekonomiese gebied. Hier vind ons die gees teen die vlees. Die fisiese voortbestaan gaan die merk nodig wees. Vir die geestelike voortbestaan gaan die merk nie aanvaar moet word nie. En sien ons baie duidelik, dit wat Paulus vir ons geleer het, ook in Galasiërs, waar hy sê, die stryd is tussen die gees en die vlees. En hulle twee stryd teen mekaar, sodat jy nie kan doen wat jy wil nie. Wie is jy? Dis jou siel, dis jy. Jy is jou emosies, jou begeertes, en die wilsbesluit wat jy beoefen. Wie heers in jou lewe? Gaan ek die vlees laat heers, en ek gaan toegee aan die versoekings van die wêreld, of gaan ek my gees laat heers as kind van God, deurdat ek die Heilige Gees op die troon van my hart kom plaas. En so sien ons dan die kenmerke van die gees van die valse profeet, dat daar gaan goddelike standaard gaan verlaag word. En ons sien dit al reeds ten opsigte van in die gees van die valse profeet, wat al reeds aan teenwoordig is. In 2 Timoteus 4 vers 3 en 4 lees ons, want daar sal 'n tyd wees wanneer hulle die gesonde leer nie sal verdra nie, maar omdat hulle in hulle gehoor gestreel wil wees, vir hulle 'n menigte leraars sal versamel en volgens hulle eie begeerlikhede, en die oor sal afkeer van die waarheid en hulle wend tot fabels. Baie duidelik sien ons wat huidiglik ook in die kerk gebeur, is dat wanneer mense nie gelukkig is, wanneer die predikant sonde preek nie, dan hou ons sommer ons tiendes terug, ons besluit sommer ons boykot die predikant, ons boykot die kerk, ons kom nie eers kerk toe nie. En weet jy hoeveel mense wat politiek in die kerk inbring, en hoeveel mense dinge in die kerk inbring, en dit is die dinge wat hulle wil hê moet deel wees van die kerk, behalwe die suiwerheid van die evangelie. En dit is waar ons praat van mense wat in die gehoor gestreel word. Mense wil hoor wat hulle wil hoor. Hulle wil hoor dat hulle reg is
in hulle onregverdigheid. Hulle wil hoor dat hulle reg is in hulle ongeregtigheid. En wanneer hulle dit dan nie hoor, dan is hulle ongelukkig, want nou word hulle gekonfronteer met hulle onregverdigheid. Hulle word gekonfronteer met hulle ongeregtigheid. En wat gebeur dit? Dit maak dat hulle nie meer gelukkig is met die leraar nie, en dan kies hulle leraars wat die gehoor sal streeu, wat volgens hulle begeerlikhede boodskappe sal bring, wat afkeer van die waarheid. En dit is wat baie sterk dan ook in die kerke vandag gebeur. Ons sien ten opsigte van hoe homoseksualiteit nou sterk geadverteer word in die kerk. En hoe dit is dat homoseksualiteit moet aanvaar word as 'n natuurlike norm van liefde van die mens. En weet jy, die kerk se deure was nog nooit toe vir homoseksuele mense gewees nie. Maar die woord van die Here het dit nooit goed gepraat nie. Want dis juis in die kerk waar mense tot bekering moet kom. En daarom die kerk se deure is oop. Enige sondaar moet die kerk se gebou, moet die kerk se deure kan ingaan, moet homself tussen kinders van die Here kan vind. Maar dit is daar waar die waarheid verkondig moet word. En dis daar waar dit nie gaan oor die gehoor wat gestreel word nie, maar dit gaan daaroor om die waarheid van die evangelie van Jesus Christus, wat in die kruis gesterf het, vir sondes, vir die mag van die sonde, om dit te verbreek. Dis wat verkondig moet word, sodat ons dan daardeur gered kan word. En sien ons baie duidelik, eie standaard word dan geleef. In 2 Timoteus 3 vers 2 tot 5 sê hy, want die mense sal liefhebbers van hulle self wees, geldgieriges, grootpraters, trotsaard, lasteraars, ongehoorsaam aan hulle ouers, ondankbaar, onheilig, sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie, verraaiers, roekeloos, verwaand, meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het, keer jou ook van hierdie mense af. En nou wil ek net vinnig dit sê, dat homoseksualiteit is nie die enigste sonde nie. Dis maar 'n sonde. En so kom Paulus en hy noem vir ons 'n hele ry dinge op, hier in Timoteus 3 vers 2 tot 5, wat gaan oor die eie standaard beginsel. Mense wat se lewens draai om rondom materialisme. Mense wat se lewens draai rondom, weet jy wat, ek praat so groot, want ek wil hê mense moet my raak sien. Daai beginsel waar Paulus sê, elke dag sterf ek. Daai sien jy nie meer in kinders van die Here nie. Kinders van die Here wil nou op die voorgrond wees, en hulle wil vir mense wys, wat se goeie Christen is hulle. Terwyl Paulus vir ons sê, elke dag sterf ek, want dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor Christus. Trotsaards, lasteraars, mense wat hulle self kinders van die Here noem, hulle waak nie hulle tonge nie, hulle sê wat hulle wil, hulle praat soos hulle wil, hulle beledig soos hulle wil, en dan wil hulle sê hulle is kinders van die Here. En daarom moet 'n mens versigtig wees, en moet 'n mens besef dat ons moet op 'n plek kom as kind van God. Dit gaan nie oor my standaard nie, dit gaan oor God se standaard. En as ek oortuig word as kind van die Here, dat daar dinge in my lewe is wat verkeerd is, het ek nodig om dit te bely, en het ek nodig om vergifnis daarvan te ontvang. Waarom? Want anders beweeg ek in die gees van die valse profeet. Maar so sien ons ook, dat die gees van die valse profeet is om 'n kragtelose lewe te openbaar. In 2 Korintiërs 10 vers 10 lees ons, want die briewe, sê hulle, is wel gewigtig en kragtig, maar die persoonlike teenwoordigheid is swak, en die woord niks werd nie. En dit beteken dat die woord van God wat ons het, is gewigtig en kragtig. Maar hoe die woord in my lewe na vore kom, is twee verskillende dinge. En daarom my lewe spreek nie van krag en gewig nie. My lewe spreek van swakheid en van niksheid. En dit is hoe die gees van die valse profeet alreeds teenwoordig is, deurdat mense tevrede is met 'n swakkelinge Christenskap, met 'n Christenskap wat niks werd is nie. Daai Christenskap wat sê, weet jy wat, ek is te bang om met mense oor Jesus te praat. Ek is te bang om mense te vertel van die Here Jesus. Weet jy wat, my Christenskap is privaat. Weet jy, nêrens in die woord van die Here lees ek dat jou Christenskap privaat moet wees nie. Die Here het juis gesê, julle sal krag ontvang en julle sal my getuies wees
En dit beteken dat wanneer ek die krag van God ontvang, wanneer ek die gees van God ontvang, dan is dit nie meer privaat nie, dan is dit oop en bloot, en dit is iets wat ek moet verkondig. En daarom sien ons baie duidelik, hoe die gees van die valse profeet die mense begin inperk, en dat mense wil glo hulle is oké, maar eintlik is hulle swak, en hulle woord wat hulle spreek, is niks werd nie. Maar sien ons dan ook die laaste een, ten opsigte van voorspoedsteologie, wat baie sterk vandag in kerke verkondig word. En ons beleef dit juis in die tyd van vandag met afsondering, dat mense het hulle sukses en hulle blydskap, en hulle seëning gebou rondom materialistiese besittings. Ek wil dit vanaand sê, dat om materialisme te hê in jou lewe, is 'n seën. Om 'n huis te hê is 'n seën. Om 'n kar te hê is 'n seën. Om 'n salaris te hê is 'n seën. Om 'n werk te hê is 'n seën. Maar weet jy, wanneer hierdie goed jou dryfveer in die lewe is, en wanneer jy dink dat, as ek die Here dien, moet ek 'n groter huis hê, moet ek 'n beter kar kan ry, moet ek 'n groter salaris kan kry, dis voorspoedsteologie. Want jy sien, nou dien ek die Here met bymotiewe. Ek dien die Here, omdat ek meer materialisme in my lewe wil hê, omdat ek makliker, gemakliker, lekkerder wil leef. Maar kom ons luister gou mooi wat sê die woord. En die ouens staan baie keer op hierdie vers van 2 Korintiërs 8 vers 9, waar hy sê, want julle ken die genade van ons Here Jesus Christus, dat hy, alhoewel hy ryk was, terwille van julle arm geword het, sodat julle deur sy armoede ryk kan word. En nou gebruik hulle hierdie vers en sê, daarom moet kinders van die Here in rykdom van die wêreld kan leef. Kinders van die Here moet goeie poste beklee. Kinders van die Here moet goeie salarisse kry. En as jy dit nie kry, is jy geloof te klein. En dan gebruik hulle en sê, die Here Jesus het arm geword, sodat ek kan ryk word. Dis nie wat 2 Korintiërs 8 vers 9 bedoel nie. Die feit dat hy sê, dat hy wat ryk was, die Here is ryk in alles, nie materialisme soos ek en u dit ken nie, want jy sien, dit beteken vir hom niks. Hy sê, al die goud en al die silwer behoort aan hom. Die hemelse strate gaan van goud wees. En daardie rykdom waarvan hy praat, is nie materialistiese rykdom nie. Dis die rykdom van die teenwoordigheid van die heerlikheid van God. Want wat het Jesus gedoen? Hy het die gestalte van 'n diensknegt aangeneem. En daardeur het hy die liggaam van die mens aangeneem en het hy gesterf. Dit beteken, hy het wegbeweeg uit die heerlikheid van God. Dit is die rykdom wat hy gehad het. En hy het homself verarm, deurdat hy uit die heerlikheid, dit wat hy gehad het voor die grondlegging van die wêreld, het hy uitbeweeg, en hy het in die liggaam van die mens, 'n stoffelike liggaam, 'n sterflike liggaam aangeneem, sodat ek en jy, luister gou mooi, wat is ons rykdom? Sodat ek en jy in die heerlikheid van God kan wandel. Dis ons rykdom, nie materialisme nie. Materialisme is 'n blessing as die Here dit vir my gee, maar dis nie my dryfveer nie. En nou beleef ons vandag, dat omdat ons juis vandag in 'n tyd onsself bevind, waar mense se materialisme nou weggevat word, van 'n salaris is gesny, salarisse het opgehou, dit word gedreig om my kar te vat, ek is besig om my huis te verloor. Nou begin mense hulle blydskap te verloor, hulle begin hulle opgewondenheid te verloor. Mense is op 'n plek waar hulle besluit om hulle eie lewe te neem. Waarom? Want ons het ons rykdom gekoppel aan wat ons besit. Ons het nie ons rykdom gekoppel aan die teenwoordigheid van God in ons lewens, aan die heerlikheid van God in ons lewens nie. Want dis wat ons rykdom moet wees. Dis God se heerlikheid waarin ek moet beweeg. Plaai gou saam na 1 Timoteus 6 toe. In 1 Timoteus 6 kom Paulus en hy skryf dit vir ons baie duidelik. Van vers 6 tot vers 19. Luister wat sê hy, sê maar die godsaligheid, saam met vergenoegdheid, is 'n groot wins. Hy sê, want ons het niks in die wêreld ingebring nie, dis duidelik dat ons niks daaruit kan wegdra nie. Nou as Paulus op 2 Korintiërs 8 vers 9 gestaan het, soos baie mense in die voorspoedsteologie daarop staan, dan sou Paulus kwaad geword het vir die Here, wanneer hy gebrek gehad het. Hy sê, ek weet wat het is om ryk te gewees, ek weet wat het is om arm te gewees, ek weet wat het is om oorvloed te gehad en gebrek te gehad het.
Maar luister wat sê hy hierso. Hy sê, want ons het niks in hierdie wêreld ingebring nie. Dis duidelik dat ons niks daar kan wegdra nie. En dit beteken, Paulus het nie sy lewe gekoppel aan wat hy in hierdie wêreld kan verdien, deur sy werk, deur sy salaris, en wat hy kan koop, en wat hy kan bekostig, en wat hy kan ry nie. Dit was nie sy blessings gewees nie. Dit was nie sy seëninge gewees nie. Luister wat sê hy. Hy sê, maar as ons voedsel en klere het, moet ons daarmee vergenoeg wees. Maar die wat ryk wil word, val in versoeking, en strikke, en baie dwaase en skadelike begeerlikhede, wat die mense laat wegsink in verderf en ondergang. Daar's niks fout om ryk te wees nie. Daar's niks fout om ambisieus te wees nie. Maar dit is nie wat my en jou dryfveer moet wees in die lewe, om te dink dat wanneer ek dit behaal, dan is ek nou op 'n goeie plek in my lewe met God nie. Nee. Jy weet, selfs die boemelaar op die straat kan in 'n beter heerlikheid van God homself bevind as jy in jou rykdom. Hoekom? Want my rykdom is nie gekoppel aan wat ek het nie. Dis gekoppel aan wat ek is in Christus. Dis gekoppel aan wat die Here in my kom gee. En hy kom gee dit in sy heerlikheid vir my. Luister wat sê hy. Hy sê, want die geldgierigheid is 'n wortel van alle ewels. En omdat sommige begeer het, hulle afgedwaal van die geloof en hulle self met baie smarte deurboor. Maar jy, man van God, en kyk wat sê hy vir Timoteus hierso. Hy spreek nou hierdie dinge aan. Kom ons wees eerlik, dis die woord wat hy praat, nie ek nie. Dis die woord. Hy sê vlug van hierdie dinge weg en jaag na. Luister gou mooi. Nou jaag hy na. Wat moet hy najaag? Materialistiese sukses? Nee. Daar's niks fout om materialistiese sukses te hê nie. Maar dis nie wat nagejaag moet word nie. Wat nagejaag moet word is goddelike eienskappe. Is goddelike werkinge van die Heilige Gees in my lewe. Hy sê jaag na die geregtigheid, godsaligheid, geloof, liefde, lydsaamheid, sagmoedigheid. Stry die goeie stryd van die geloof. Gryp na die ewige lewe waartoe ek geroep is en die goeie belydenis voor baie getuies afgelê het. Ek gebied jou voor die aangesig van God, wat aan alle dinge die lewe gee, en van Christus Jesus wat voor Pontius Pilatus die goeie belydenis betuig het, dat jy die gebod onbevlek, onberispelik bewaar tot by die verskyning van ons Here Jesus Christus, wat op sy eie tyd vertoon sal word deur die salige en enigste heerser, die koning van die konings en Here van die Here, wat alleen onsterflikheid besit en 'n ontoeganklike lig bewoon, wat geen mens gesien het of kan sien nie, aan wie toekom eer en ewige krag. Amen. Beveel die rykes en teenwoordige wêreld om nie hoogmoedig te wees nie, want kyk wat gebeur wanneer ek finansiëel welvarend is. Dan gebeur dit partykeer so maklik dat ek dink ek's beter as ander. Hy sê om nie hoogmoedig te wees nie, en ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie. En daar is 'n baie groot gevaar. Want nou dat ons skielik beleef, dat hierdie goed word vir my weggeneem in die tyd waarin ons leef, nou vrees ek oor die dag van môre. Nou voel ek as ek nie meer waardig om 'n man vir my vrou te wees nie. En weet jy, wanneer 'n mens hoor hoe mense op Facebook vertel van mense wat selfmoord pleeg, omdat dit nou finansiëel met hulle swaar gaan. Waarom gebeur dit? Want ons het ons hoop gestel op materialisme. Terwyl ek dit gehad het, was dit maklik om die Here te dien. Maar nou dat ek dit nie het nie, nou verstaan ek nie wat dit is om die Here te dien nie. Die Here te dien het nog nooit gegaan oor my materialistiese sukses nie. Dit het gegaan oor my wat in die heerlikheid van God myself bevind. En daarom sê hy, ook nie hulle hoop te stel op die onsekerheid van die rykdom nie, maar op die lewende God, wat ons alles ryklik verleen om te geniet. Dis net aan my geleen. Dis nie my fokuspunt nie. God leen vir my materialisme. God leen vir my dinge wat ek kan geniet. En geniet dit wat die Here aan jou toevertrou. Maar pas op, dat dit nie my fokuspunt word nie. En daarom sê hy hierso,
dat hulle goed moet doen en ryk wees in goeie werke, vrygewig, mededeelsaam, en vir hulle 'n skat weglê, 'n goeie fondament vir die toekoms, sodat hulle die ewige lewe kan verwerf. Nou wat is voorspoedsteologie? Voorspoedsteologie is die beginsel van Nijmeth en Climate. Dat ek is 'n kind van die Here en die Here sê alles wat ek in sy naam vra, dit is my gee. Nou stap ek na die Ferrari toe en dan sit ek my hand op die Ferrari en dan sê ek, in die naam van Jesus, hierdie kar gaan myne word. En dan word ek ongelukkig omdat ek nooit so 'n Ferrari kan besit nie, want ek het dan mos dit in die naam van Jesus gevra. Die Here moet my dit seën, want ek is sy kind. En dit is wat voorspoedsteologie is. Ek gee aan die een kant, maar ek staan aan die ander kant bakkant, want die Here moet vir my gee. Weet jy, die Here wil vir jou gee. Die Here se hele hartsbegeerte is om vir ons te wil gee. Hy sê vir ons, dat dit wat ons in sy naam vra, dit sal hy vir ons gee, sodat sy blydskap in ons volkome kan word. Hy wil dit vir ons gee. Maar dis nie wat hy wil hê ons moet op fokus nie. En dit is die gees van die valse profeet, want dit is presies waaroor die merk van die dier gaan. Die merk van die dier gaan oor die koop en die verkoop beginsel. En as jy op die plek wil kom en jy keuse moet maak om te sê, gaan ek eerder die merk aanvaar, want ek wil koop en verkoop, want ek wil finansiëel suksesvol wees. Ek wil 'n lekker lewe hê, ek wil 'n mooi kar hê. Maar jy verkoop jou siel. En Jesus het dit self gesê, hy sê, wat baat dit, as jy die hele wêreld wen, maar aan jou siel skade ly? En gaan die mense in die groot verdrukking aan hulle siel skade ly, want die merk van die dier gaan nie net oor die koop en verkoop nie, dit gaan ook oor die aanbidding van die beeld. En dit is waar die valse profeet dan 'n rol gaan speel, dat hy gaan die werking van die Heilige Gees, gaan hy in die groot verdrukking wil doen, omdat hy die aanbidding daar gaan stel, maar die misleiding ten opsigte van valse aanbidding. En daarom is ons gewaarsku, dat ons beleef dit al reeds in die kerk. Ons beleef al reeds die gees van die valse profeet. Want hierdie ding is besig om toe te neem. Hoekom? Want die weg moet gebaan word, sodat die valse profeet 'n maklike taak kan hê, om mense te mislei. Die wat hulle versit, word doodgemaak. Maar die wat dit dan gaan aanvaar, ontvang die merk van die dier, en hulle gaan die beeld aanbid, en hulle gaan volgens hulle finansiëel suksesvol wees op aarde. Maar wanneer jy sterf, sterf jy sonder al jou besittings. Niks gaan saam nie. En dan staan jy naak voor die Here. En dan moet jy vir die Here sê, Here, dis my skatte, wat ek vergader het. En dan moet jy gaan vra, is dit skatte van ewigheid, of was dit skatte van tydelikheid? Ewige skatte, gaan hulle wees wat jou gaan voorafwag in die hemel. Hulle wat jy daar gaan ontmoet, wat deur jou gebed, deur jou getuienis, deur jou woord, wat gewigtig en kragtig was, wat hulle harte vir die Here gegee het. Dis skatte in die hemel. Nie die aardse sukses nie. Die aarde en al sy elemente gaan eendag verbrand. Petrus sê dit vir ons, dat hierdie aarde word bewaar vir die dag van oordeel, om deur vuur verbrand te word. Daai mooi huis, daai mooi kar, en ek sê nie jy mag dit nie hê nie, maar dit wat ons baie keer op fokus, dit wat ons baie keer voor God stel, daai goed gaan eendag verbrand, en dit gaan as word. En dan beteken daai monumente niks meer nie. En mag jy in hierdie boodskap die besef ontdek, dat jou rykdom is God se heerlikheid in jou lewe. Nie wat jy besit nie. Dis wat jy in Christus is. En in hom vind ek God se heerlikheid. Gaan lees Johannes 17, die gebed van die Here Jesus. En hy sê, hy sê, Vader, verheerlik my, met die heerlikheid wat ek gehad het voor die skepping. En ek bid dat hulle die heerlikheid sal hê wat ons het.
dat hulle een mag wees met ons. Gaan lees Johannes 17. En jy sal sien, dis daar waar jou rykdom is. Kom ons sluit die oë. Here Jesus, baie, baie dankie dat ons vanaand na die valse profeet kon gekyk het. En Here kan weet dat hy 'n pertinente rol gaan speel in die laaste gedeelte van die groot verdrukkingstydperk. Maar Here, die misleiding wat al reeds aan die werk is, deur die gees van die valse profeet. En ons kom bid dat U werklik waar in hierdie tyd die kerk sal suiwer. Here, dat U kinders sal terugbring na die geregtigheid van God. Dat kinders hulle nie sal ophou, dat U kinders hulle nie sal ophou met materialistiese denke nie. Maar Here, dat ons sal besig hou met godsaligheidsdenke. En dat ons kan weet, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir ons bygevoeg word. En ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen.